Hoe dan nou anders, ons het sopas na Braai en Lawaai gekyk en geluister en dit is natuurlik niemand anders nie as Fatman Johan Brummer se splinternuwe liedjie. My ou vriend, so lekker om jou hier te hê. Haai, dis lekker om hier te wees. Ja, so vroeg in die oggend, ek wou braai en ek wou lawaai, maar hulle het gesê nie so vroeg nie. So ons gaan hier volgende keer hierdie ene moet vooraf opneem, dan doen ons 'n lekker kuiertjie. Wat dink jy daarvan? Dan braai ons net, nee, ons kan nie. Ons kan nie. Klink na die ideale liedjie vir 'n Saterdagmiddag kuiertjie. Sommer enige tyd, ja. Hulle sê mos Woensdag, kyk, ons kan mos net maar braai wanneer ons wil. Ons het mos nie regte werke, ek en jy nie, jy weet. Maar hulle sê Woensdag, Donderdag, Vrydag en Saterdag en Sondag. Daar sy. Dan Ja, kan jy dan moet jy braai, dan moet jy braai. Hoorie, en ek hou van hierdie liedjie, is daai tipiese stryd wat die manne ook mos op 'n partykeer het of ek al van gehoor het, van jy wil braai en dan sê jou vrou nee of die girl of die dit. Is dit maar die aanslag? Ja, in die liedjie praat ek van sy wil chill op die bank en ek wil rock and roll. Dis mos maar daai. Hulle is mos altyd moeg gewerk. Ja, altyd oor Och, hulle werk hard. Of wanneer gaan ons braai? Dan sal jy net nog 'n houtjie op die vuur, jy weet, daai tipe Vir effek. sak. Of 'n sak hout. Dis jou laai daai. Was dit vir maar 'n onbewuste besluit om die ding te doen? Ek meen, as kunstenaar wil ou altyd ook in 'n ander rigting ingaan, maar mense ken jou vir die lekker kuier en die vuil coke en die dit en die dat en die kampkommandant. Ja, ek dink 'n ou moet maar op hierdie stadium van die wedstryd iets doen dat die mense net dit geniet. Daar's baie, hulle kan môreoggend weer worry oor goed. Ek wil net hierdie liedjie moet net lekker laat die ouens ontspan. 'n Goeie tydjie, lekker saam sing. Die lewe is ernstig. So dan wil ek hierdie goed ingooi dat ons kan ontspan. Laat die ouens dit net kan geniet. En dit is iets wat dit nie maar moeilik is vir jou om te ontspan nie, Brummie. Jy weet, as 'n ou by jou 'n kuiertjie maak en goeters, daar's altyd 'n groot lekkerte en jy weet, die toevourooster is altyd lekker volgepak. Die musiek weer klink lekker. En met dit in gedagte, as jy nou iemand kon kies, kom ons sê jy kan 3 of 4 mense kies, lewend of dood. Wie sal jy nou graag om 'n braaivleisvuur wil trakteer as Fatman? Jesus, Elvis, Ja. Two to go. Nou jy Ek laat jou vinnig dink, is moet daar hulle, ja. iemand van die skoner geslag dalk? Nee, dan gaan ek mos nou nie om konsentreer op die ander twee die man. Presies. Nee, daai twee het ek nog altyd gedink. Dit sal lekker wees om te gesels. My skoonma, Ja, jou skoonma skoonma sy lewe nog, toe maar sy lewe. Jy bring ook binnekort 'n Fatman en Vriende konsert kuier uit. Vertel vir my 'n bietjie meer daarvan. Ag Pieter, jy weet, die tyd het aangestap in die jare. Ek word nou 40. 'n Jong 40 man. Waar? Ek is 35 excluding. Daar sy. So ek het nie ek nie, van my Johnny Light wat vir my gitaar speel, baie goeie vriend van my, het besluit hy gaan 'n Fatman en Vriende konsert vir my reël Lekker. en vir my 50ste verjaarsdag en dan gaan almal soontoe kom, 'n liedjie of twee sing, die wat ek gaan uitnooi. En dan die kaartjie geld is my dan koop jy vir jou 'n kaartjie vir jou en jou vrou en dan sit my persent. Dis mos nou 'n oulike gedagte. Dis is eintlik 'n double whammy. Want as 'n persent om jou vriende daar te hê, dalk die verhoog met hulle te kan deel en dan sit jy daar dan nog met 'n ietsie wat jy lekker. Maar aan die einde verjaarsdag. van die dag het ek nog steeds gesing deel. Dit is 'n working party. Maar dis lekker. Ons is so gebless om te sing vir werk. Maar dit gaan lekker wees. Dit is net skokkend om ewe skielik op te staan en jy is 50, né? Nee. Nou is ek dieselfde as my UK. Waarvan praat jy, man? Waarvan praat jy? Dit gaan baie goed met jou. Ja, ek sien die glinster in die oog. Ja, en dit voel net vir my Fatman is happy. Hy's op 'n lekker spice. Hy kan braai en lawaai. Ja, en die gewiggies het ook gehelp wat ek afgeskit het. Dit natuurlik. Ek is baie gesonder. Ek het nie meer die bloeddruk en die suiker. Suiker. Dit het tog 'n verskil gemaak, né? Baie. Nee, dit gaan goed, dankie. Maar dit gaan met jou ook goed. Nee, wat ons glimlag lekker, my ou vriend. Ek hoop net ek kry die uitnodiging vir daai Fatman en Vriende enetjie, laat ek maar my bydrae kan lewer om seker te maak jou verjaarsdag. Is net vir my jong vriende, Pieter. O, ja, o, jy moet gaan skyt op die ys. Okay. Baie dankie vir die inloer, my ou vriendjies. Altyd so lekker om Dankie jou vir te julle. sien. Ek beloof vir jou, volgende keer maak ons 'n lekker vuurtjie en dis dan ook al van ons kant af wat vanoggend aan betref. En ons wil hê jy moet nou vir die res van hierdie dag ook gaan braai en lawaai. Sou dit nie lekker wees as 'n ou dit kan doen nie, hè? So op 'n Donderdag. Ja, Elke dag. Elke dag, soos wat Fatman sê, elke dag is die geleentheid. Onthou om ons te volg op ons sosiale media platforms. As jy ook van vandag se gesprekke weer wil beloer, ons is natuurlik môre weer hier met ons hoogtepunte en elke week daarna hier vir Goeiemôre, Good Morning. Mooi bly, bly mooi en moet nooit ophou droom nie.